Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 12, Aanbidding sonder einde. Ons geheeteks is in Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Ek lees weer Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir nog 'n dag waar ons kan U aanbid, Here, deur hierdie lesstudie. Ek bid en ek vra dat U hierdie lesstudie sal seën en Here dat ons iets sal leer daarby uit, sodat ons dit aan ander ook kan vertel. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Woensdag die 20ste Maart. Maak sy majesteit bekend onder die nasies. Kom ons lees Psalm 96. Sing tot eer van die Here, 'n nuwe lied. Sing voor die Here, o ganse aarde. Sing tot eer van die Here, loof sy naam. Verkondig sy heil van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonder. Want die Here is groot en baie lofwaardig. Hy is gedig bo al die gode. Want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig. Sterkte en sieraad is in sy heiligdom. Gee aan die Here, o geslagte van die volke. Gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam. Bring offers en kom in sy voorhoewe. Aanbid die Here in heilige gewaad. Beef voor sy aangesig, o ganse aarde. Sê onder die volke, die Here is koning. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Hy sal die volke regverdig oordeel. Laat die hemele bly wees en die aarde juig. Laat die see en die volheid bruis. Laat die veld juig en al wat daarin is. Dan sal al die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel. Hy sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke in sy trou. Watter menigvuldige aspekte van aanbidding word in hierdie psalm genoem? Aanbidding sluit die volgende in: om tot God te sing, om sy naam te prys, om sy goedheid en grootsheid te verkondig en om offerande na sy tempel te bring. Met al die eienskappe van aanbidding beklemtoon Psalm 96 die evangeliese dimensie wat spruit uit die verkondiging van God se koninkryk aan ander mense, soos in vers 2, 3 en 10. Tog is hierdie eienskappe van aanbidding nie losstaande handelinge nie, maar uiteenlopende uitdrukkings van dieselfde praktyk aanbidding. Die verkondiging van God se verlossing aan alle nasies gee beslag aan lofprysing en inhoud aan aanbidding. Die redes vir aanbidding pas mooi by die boodskap wat aan die nasies verkondig word, naamlik, want die Here is groot en baie lofwaardig, soos vers 4. Want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak, soos vers 5. En ook die Here regeer, in vers 10. En die sinsnede, want hy kom om die aarde te oordeel, in vers 13. Die doel van evangelisasie is dus om ander nasies met die volk van God te verenig en op die einde die ganse skepping by mekaar te bring om die Here te aanbid. Aanbidding is dus die innerlike besef van wie die Here is, Skepper, Koning en Regter. Aanbidding behels dus om te onthou wat God in die verlede gedoen het. Hy het die hele aarde en die hemele geskep, om sy teenswoordige wonderdade te vier, die feit dat hy die wêreld in stand hou en in die hede regeer, en om in afwagting van sy toekomstige dade te leef, die oordeel en aan die volëinding van die wêreld, en die nuwe lewe, die nuwe hemel en die nuwe aarde wat geskep gaan word. In Psalms dui die oordeel op die herstel van die goddelike bestel, met ander woorde om terug te keer na die vrede, geregtigheid en die welstand in 'n wêreld wat tans onder ongeregtigheid en lyding gaan. Die feit dat die Here die regverdige regter is, dien as 'n bykomende beweegrede om hom in heiligheid te aanbid.
Aanbidding behels beide hoop vreugde en geloofsekerheid, as ook 'n heilige vrees en ontzag. Die universele oproep in Psalm 96 om die Skepper en Regter God te aanbid, vind uiting in die Here se laaste verkondiging van die evangelie aan die mensdom, te wete die drie engele boodskap van Openbaring 14 vers 6 tot 12, wat lees: En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg, met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê: Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En 'n ander engel het gevolg en gesê: Geval, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê: As iemand die dier en sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En hy sal gepynig word met die vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid. En hulle het dag en nag geen rus nie, hulle wat die dier en sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Hier kom die lijdsames van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Hierdie eindtyd boodskap word op verskillende maniere in Psalm 96 ingesluit deur die volgende temas: die skepping, die verlossing en die aanbidding en die oordeel. Al die elemente van die drie engele boodskap is daar te vinde. Die vraag aan die einde sê: vergelyk hierdie Psalm met die drie engele boodskap. In watter opsigte verkondig Psalm 96 dieselfde kernwaarhede as die eindtyd boodskap wat ons aan die wêreld moet bring? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om soveel kennis te kry in hierdie les. Dankie dat ons weet, om U te aanbid, moet ons waarlik die drie engele boodskap gaan verkondig aan alle nasies, stamme, tale en volke. Help ons Here en gee ons krag om dit te kan doen. Ek bid dat U ons sal gebruik, dat ons nie na onsself gaan kyk nie, maar dat ons oë gefestig is op U. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.